Ek het op die plaas al gekom op niks. Met 'n R8.500 teen. Dis waar hierdie boerdery begin. Louis van der Walt van LC Spitskop boerdery naby Louis Trichardt boer al vanaf 1995. Alhoewel Louis, soos vele ander boere maar klein begin het, staan hy vandag aan die stuur van 'n suksesvolle gemengde boerdery. Ons boer met aardappels, sitrus, tabak, grondboontjies en mielies, en beeste en dan veld. Louis se vloot bestaan uit 27 trekkers, waarmee hy sy boorde en landerye bewerk. Vanaf Maart 2020 het Louis begin om sy vloot oor te skakel na Massey Ferguson se global reeks trekkers. Nou, Massey Ferguson kom al 'n lang pad saam. Ek was maar 'n gemengde boer tussen Massey Ferguson en 'n klomp ander verskillende trekkers. Ek is op die oomblik besig om my hele vloot oor te swaai Massey Ferguson toe. So ons sal seker teen volgende hierdie tyd sal die hele vloot Massey Ferguson wees. So 27 trekkers. Hannes van Deventer van Trophy Trekkers in Letsitele het die eerste Massey Ferguson 6713 RKJ trekker by Louis afgelaai. Hierdie trekker spog met 'n Trimble RTX satellietstelsel wat presisie plantwerk vir Louis moontlik maak. Vanaf Maart 2020 is daar intussen nog 9 nuwe Massey Ferguson global trekkers by Louis afgelewer. Massey Ferguson se prys vergelyk baie goed met die ander trekkers. Die brandstofverbruik is verseker van die beste. En dan die naverkoopers. Jong, Hannes het 'n baie goeie menseverhoudings en as hy enige probleem het, sal hy uitkom met onmiddellik reg sien. Hannes van Deventer, die handelaaarshoof van Trophy Trekkers en implemente in Letsitele, verduidelik waarom hy Massey Ferguson vir sy kliënte aanbeveel. Die Massey Ferguson Global Series staan vir niemand terug nie en dit gaan oor die aankoopprys, dit gaan oor die kwaliteit wat jy kry, die diensintervalle, die waarborge. Dis hoekom die Global Series so 'n sukses is. Die boer spaar tot 30% op die totale koste van eienaarskap wanneer Massey Ferguson met die kompetisie vergelyk word. Massey Ferguson trekkers glo daarin om hulle vingers op die pols van die boerderygemeenskap te hou. Daarom luister hulle graag na wat die boer oor die Massey Ferguson produkte sê. My hoofrol by Echo is die skakel tussen die boer en die fabriek. En wat ek probeer doen is ek gaan na die mark toe, ek luister na die kliënt, ek gaan terug fabriek toe en ek probeer daai behoefte aanspreek met 'n Massey Ferguson produk. Louis is nie net tevrede met die trekkers en diens wat hy van Massey Ferguson ontvang het nie. Hy sal dit ook vir enige iemand aanraai wat dit oorweeg om 'n Massey Ferguson trekker te koop. Ek sal enige tyd van my bure en boere aanraai om by Massey aan te sluit. Ek is tevrede met die trekkers, tevrede met die diens. Die stadium is ek hier om te bly.